Here, met die liedere wat ons vanmorgen gesing het, kom belei ons in hierdie prachtige dag wat hy vir ons gegee het met die reën en die warmte waarmee ons in die huis kon inkom vandag. Kom ons in ons belei voor die aangezig, ons siel dors na u. In ons hart is daar soveel dinge waar ons vanmorgen die naam wil groot maak en die lofprysing wil besing. Ons wil het doen met die liefde wat hy in ons harte kom plaas het en die opwinding van die getuienis wat ons rondom ons sien dat hy vir ons goed is. En ons vanmorgen kom in die naam groot maak en die eer is die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En die kostbare voorrecht dat ons die woorde kon ons midde het. Maar bovenal, Heere, dank u voor elkeen wat vanmorgen hier in die huis by mekaar is, as die familie, die gesin, as ons vriende, vriendinne, die jong mense, die sonnaarskool wat aan die gang is. Dank u, Heere, vir die familie waar ons kan behoort vanmorgen. Dat hierdie plek die heiligdom sal wees, is die gebed van ons hart. En ons belei dat ons maak ons harte oop vanmorgen om te hoor wat hy vir ons wil sê. Ons focus is op u. Vanmorgen gaan dit oor Jezus en ons eer u daarvoor. Dank u vir die voorreg om die naam te mag aanroep en vir die wonderwerk van die lewe in ons harte, dat ons u kan ken. En so is my gebed aan vanmorgen dat u met elkeen sal ontmoet in hierdie dag. Dat hy self sal kom en die antwoorde sal gee, nie dier een mens nie, nie dier wat ek vanmorgen gaan sê nie, Heere, maar wat dier die Gees vanmorgen aan ons openbaar. Ek ken elkeen hier. Ek ken ons behoeftes, ek ken ons eensaamheid, ek ken ons teleurstelling. Dankie Heere vir die opwinding dat ons aan u kan vasthou en weet, u is ons anker. Terwyl die storm rondom ons woed, weet ons, u is ons anker. En dit is vir ons genoeg. Net om te weet dat u weet waar ons vandag is. Seën dan die mamas en die papas, ons dink aan die enkelouers vanmorgen wat hier verteenwoordig word, ons dink aan al die huwelike wat hier verteenwoordig word, ons dink aan ouerskap en kindskap in u. En so vra ons het om genade vir woorde van wysheid ook tot eer van u naam. Amen. Amen. Vriende, so wil ek dan vanmorgen vir elkeen van u hartlik welkom heet in die kostbare naam van ons Heer Jesus Christus. En ek vertrou, soos ek gesê, dat u reeds thuis voel en dat u werkelijk al weet dat die Heere by ons teenwoordig is. Ek wil graag vanmorgen twee boodskappe aan u bring. Die een boodskap is kort, maar ek wil amper sê die belangrikste. En dan die tweede een, dit wat die Heere vanmorgen op my hart kom plaas het om met u te deel. Ek wil graag vanmorgen in die naam van die Heere Jesus vir u vra, hoe gaan dit vandag met jou? Jy weet, ons het ons die maskerkies op, as ons by die kerk kom. Hoe gaan dit met jou? Nee, dit gaan goed, die Heere is vir ons goed, jy weet. En hy is vir ons genadig, ons sien so uit na die woord, hy het vir ons geseën gisteraand met 'n lekker nagrus, en ons sit dit op. En ons word gewoon daaraan om hierdie geuite uitdrukkings te gebruik as ons mekaar groet. Maar ek vra in die naam van die Heer Jesus Christus vanmorgen vir jou, hoe gaan dit regtig met jou? Hier in jou hart in hierdie oggend. Het jy die vrede van die Heer Jesus in jou hart? Met alles wat hierdie week met jou gebeur het, en ook in die verhouding met die Heer, hoe gaan dit regtig met jou? Ek wil vir jou vra, het jy die vrede van die Heer? En ken jy sy blydskap in hierdie oggend? So ek vra nie, het jy tot bekering gekom nie? Ek vra nie vanmorgen vir jou of jy die Here ken of nie. Ek vra vanmorgen, gaan dit goed met jou? Hoe gaan dit in hierdie oomblik vir jou? En ek dink verlede keer dat ek met jy gesê, hierdie is die belangrikste oomblik van jou lewe. Jy kan baie min doen dan gister. En eintlik moet ons maar raai oor wat gaan môre gebeur. Maar hierdie oomblik is baie belangrik. Is jy toevallig vanmorgen hier in die huis van die Here nie? En mag die Heere vir u seën op daardie sitplek waar u sit. Vanmorgen vroeg het mense gekom, stoele kom regmaak, papiertjies uitgedeel, penne neergesit, gebid. Daar is klomp mense wat vir ons bid ook. So dat jy vanmorgen bietjie afgesonder kan wees, en daai sitplek vanmorgen is my gebed, sal vir jou die hemel op aarde wees vandag. Moenie dink in een langs jou nie. Hierdie boodskap is nie vir een langs jou nie. Is vir jou, en daarom vra ek, of my gebed is dat u werklik die teenwoordigheid van die Here sal ervaar. En,
en dat die vrede met die Here sal maak. God het u lief, hy het u baie lief. En vriende, dis my ondenkbaar dat mense partykeer die inligting het, ons het die inligting van die woord en ons kom bemoedig mekaar, maar dat baie net so seer die uitstap is wat hulle ingestap het. Die begeerte van my hart is, dat die so kostbare ontmoeting met die Here vanmôre sal hê, dat die vandag sal besluit, vandag los ek my geite. Vandag wil ek die Here begin. Ek is moeg geveg. Ek is moeg om die seer alleen te dra. Ek is moeg met die gedagtes en die geraas in my kop. Vandag wil ek die vrede van die Here hê en mag dit wees dat die gees van die Here vir u vanmôre sal kom intuig en ek wil graag hierdie eerste boodskap so vir u gee. Dat daar geen misverstand vanmôre hier sal wees dat dit gaan oor die Here Jesus. En dit wat die woord vir ons leer dat hy vir ons lief het en hy wil 'n verhouding met jou hê. Die Here verwyd jou nie. Hy hou nie dinge teen jou nie. Hy wil graag hê dat jy verhouding met hom sal hê en mag sy naam groot wees ook so in hierdie oggend so met die eerste boodskap. En nou wil ek baie graag met u praat uit die woord van die Here vanmôre oor die volgende deel in ons reeks naamlik om 'n regte lewenswyse te kweek. En ek wil baie graag vir u dan voorlees uit die woord van die Here en ek gaan vir u lees uit 2 Timoteus 3 van vers 15 en 16 of kom ons lees vanaf vers 10. Vanaf vers 10 en dan gaan ek daar so 'n paar ander tekste wat ek graag wil vanmôre aan u voorlees as 'n fondasie vir die woord vanmôre. Die Bybel sê vir ons maar jy het my nagevolg in leer en lewenswandel, lewensdoel en geloof, geduld, liefde en volharding en vervolging en ontbering soos my te beurt geval het in Antiochië, Iconium en Lystra. En dan is daar so 'n gedagte waarin ek dink hy sê, watter vervolging moes ek nie alles verduur nie. Maar die Here het my uit almal gered. Almal wat in die Here Jesus Christus toegewy aan God wil lewe, sal ook vervolg word. Ons word daagliks uitgedaag. Maar die goddelose mense en die bedrieërs sal voortgaan van kwaad tot erger. Hulle mislei ander en word self mislei. En dan die uitdaging waaroor die reeks gaan, maar jy bly in wat jy geleer het, wat jy vasglo. Jy weet tog wie jou leermeesters was en jy ken van kleins af die Heilige Skrif. Dit kan jy die kennis bybring wat tot die verlossing lei deur die geloof in die Christus Jesus. Die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en vandag die regte lewenswyse te kweek, sodat 'n man in diens van God sodat die man wat in diens van God staan, volkome voorberei toegerus sal wees vir elke goeie werk. Ons lees ook in Psalm 139 die pragtige uitdaging of die voorneme waar ons sê, deurgrond my, o God. Deurgrond my hart. Kyk of ek nie op 'n verkeerde pad is nie en lei my op 'n beproefde pad. In Hebreërs 12 vers 1 lees ons ook, terwyl ons dan so groot skare van geloofsduiners rondom ons het, laat ons elke las afgooi, ook die sonde wat so maklik verstrik en laat ons die wetloop wat vir ons voorlê met volharding laat ons dit loop. En dan wil ek baie graag dan ook vir u lees in 1 Petrus 1 vers 15 en 16 sê die volgende vers 14 as gehoorsame kinders moet julle die lewe inrig volgens die begeertes nie volgens die begeertes wat julle vroeër gehad het die julle God nie geken het nie. Nee sê hy soos hy wat julle geroep het heilig is, so moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. En mag die Here self hierdie tekste in die woord vanmôre kom seën, dat dit spesiaal in ons midde sal wees en dat die Here vir my die genade sal gee om die waarheid te verkondig en dat sy naam groot sal wees wanneer ons vanmôre die woord gebruik as 'n basis vir gesprek dan voor die aangesig van die Here. Nou Hemelse Vader, vra ek om genade vir die bediening van die woord vanmôre. Daar is 'n benoudheid in my hart wanneer ek saam met my broers en susters voor u staan, dat ons dalk vanmôre iets iewers sal mis, wat u vandag vir ons in die oomblikke wil gee. Kom word dan verheerlik vanmôre wanneer u sy naam groot maak en die eer vir die woord in ons midde en help ons om getrou te wees in dit waarvoor u vanmôre vir ons ook uitdaag. Al die eer behoort aan u en u alleen. Amen. Wanneer iemand tot bekering kom, is so 'n persoon nie noodwendig heilig nie.
As jy pas tot bekering kom, beteken jy is geheilig deur God, jy word verlos, verklaar deur die Here en jy ervaar die vergifnis vir jou sonde, maar vooral ook die belofte van 'n verhouding wat ons in die Here Jesus Christus het. Wat beteken nog nie 'n lewe soos 'n heilige nie. Dit beteken nog nie 'n lewe soos 'n Christen nie. Wanneer ek het verlede keer met u gepraat wanneer 'n jong man die voorreg het om 'n ring aan sy vinger te kan ontvang van die pragtige bruid wat die Here vir hom gee en hy sit die ring aan en voldoen aan al die vereistes van die commitment, die toewyding en ons staan voor die heilige God wat vir ons help dat ons saamgevoeg sal wees deur sy genade en ek beloof hom by hierdie maatjie van my te bly en saam met haar lewe aan die heilige band of die verhouding van die huwelik en dit klink vir my so wonderlik, klink so mooi en almal is so gelukkig, maar wanneer hy uitstap daarna kom hy agter ek weet nog nie wat dit is om 'n man te wees. Ek weet nog nie wat dit is om 'n eggenoot te wees. Jy sien my broers en my susters, dit beteken daar moet 'n tyd wees in jou lewe wat jy saam met jou vrou staan deur die dik en die dun wat jy bely. Met ander woorde, daar kom 'n tyd wat sy gaan swaar kry in swangerskap en wanneer die kinders gebore word en jy sien hoe jou vrou verander en later in jou lewe kom jy agter maar iets gebeur met hierdie pragtige dame wat die Here vir jou gegee het. Daar's 'n bietjie wins wat bykom en sy word 'n bietjie groter en sy gaan deur 'n moeilike tyd in haar lewe wanneer sy uitgedaag word. Elke dag van haar lewe word sy uitgedaag oor haar vroulikheid, sy word uitgedaag oor wie sy is. Later wonder sy oor haar identiteit, sy raak dikwels heeltemal die mekaar, mense dan net lief en jy staan daar by. En terwyl sy so verander, kyk jy na hierdie pragtige jong meisiekie dat daar was sy voor die kansel gestaan het, het sy 'n ander mens geword. Partykie vergeet jy het ook verander. En vriende, eers wanneer ons 'n lang tyd met mekaar stap, so na 40 jaar van huwelik, wat jy saam met hierdie dame beweeg het, en jy haar verdra het, haar lief gehad het, en sy jou verdra het, en dan hierdie verhouding kom jy uiteindelik by mekaar na 40 jaar, my vriend, dan sê ek vir jy, vanmorgen, begin jy eers verstaan wat het wees, om eggenoot te wees. Ja. Dankie Alex. Jy is nog nie daar nie. Ek kan nou oor praat. En dan my broeders, begin eers verstaan wat het is om 'n hoof in jou huis te wees. Om leiding te neem. En 'n pad te stap in jou gesin. En dis is het wanneer ons kinders van die Here word. Daar kom 'n tyd dat jy jou hart vir die Here gee. Maar die Bybel sê vir ons, jy moet 'n regte lewenswyse kweek. Daai kweek sê, daar moet gewerk word. Barney Collins het vir my gehelp met die lekker agtergrond oor hierdie teks en die vertaling in die teks. En die van hier wat ek graag die navorsing, ek het dit hier by my, jy kan kry na diens as jy belangstel. Voortdurend, dis in die hede en toekomende tyd geskryf. Kweek. Dan moet aan gewerk word en ek praat oor 'n lewenswyse, nie die pad wat ek stap nie, maar hoe dat ek die pad stap, is 'n lang proses waar ons aandag moet gee. En waarop die Here vir ons uitdaag en waar ons voor die aangesig van die Here staan en sê, Here kom help my asseblief in hierdie ontwikkeling. So enige mens wat sê, ek het gearriveer, ek weet het is, hoe dit is om 'n kind van die Here te wees, jy kan my niks vertel nie, jy hoef my nie te onderrig nie, lê in 'n dwaling. My vriende, ek, soos ek vanmorgen op hierdie kans staan, wil ek sê, ek nog net eers begin om hierdie wonderlike pad van die Here te ontdek. Iemand sê vir my, maar na soveel jare van preking, raak jy nie gewoond aan, dat jy nie benauwd te sien wie agter is, ek sê vir jy, ek so sien wie gat is, soos alles vanmorgen as ek hier staan. Jy arriveer nooit nie, want jy staan voor 'n heilige God, en met die geweldige verantwoordelikheid om namens om te praat. En wanneer ek een kind van die Here is en ek is een getuie in die wereld, dan staan ek met een geweldige verantwoordelikheid. En daarom sê hy, gebruik die woord van God, meet die standaarde in dit waarvoor jy lewe teen die woord van God. En sê, Here, help my om hierdie lewenswyse te kweek, wat u vir my geroep het. En ek wil graag vanmorgen dit met drie gedagtes aan die toelig. En ek wil vra, broers en sisters, soos daar op die raamwerke staan, vergeef my vir die taal daar, Chris het gou gesê, hy wil so'n bietjie verander het aan die bewoording, dat bietjie meer sin maak. Jy kan die eie woorde daar insit as jy wil.
Maar daar is een paar woorden wat ek graag wil hee, wat baie duidelijk met uitkom. En die eerste een is die woord vernieuwe my denken en levenswandel. Ek dink Christel het een beetje anders daar gesit, jy kan het daar skryf ook. Ek wil graag hee dat die woord van denken vanmorgen moet uitkom. Romeine 12 vers 1 en 2, ek vermaan hier dan broeders vir die ontfermingen van God, dat jylle lichaam moet bestel is, levende, heilige, God, welgevallige offer. Dit is jylle redelike godsdienst. En die Bijbel sê vir ons, en word in hierdie wereld gelijk vorm geneem, maar word verander door die vernieuwing van jylle gemoed. En dan is jy in staat om te kan beproef, wat die volkome en heilige wil van God is. Iets moet met my gedagtes gebeur. Daarom soek ek een vraag dat die Heere vir my sal help, dat ek een regter levenswijze sal kweek, met my gedagtes wat moet verander. Nou kom ons kyk gou 'n bietjie daarna hier vanmôre. Wanneer ons gebore word, word jy met een skoon, ek wil nie die woord sê, een blank mind gebore nie, verlege, dit klink een bietjie snaaks, maar jy word gebore met een skoon vel papier. En dan kom daar mense en omstandighede, hulle begin plant in hierdie gedagtes van ons. My ma is die eerste wat vir my dinge kom leer, so my persoonlikheid is daar, maar my karakter en my gedagtes moet verander word. Ek leer dinge. My ma te insit in my pa te insit, my broers, my sisters, my niggies, my neefs, mense by die skool, die onderwijseres wat my leer, onderwijseres is in onderwijs is verskriklike belangrike mense. En dan is daar die lewe daar buiten in termen van jou vriende, sociale omgeving, later begin jy werk, en al hierdie dinge het een plant van gedagtes in my lewe. En daarom wil ek vir enige jong man sê, wat soos daai jong man vir my gesê het, doe nie, ek trou nie met haar ma en haar pa nie. Ek trou met haar en ek gaan haar wegvat uit haar huis uit, ouwe huis uit, en ek gaan haar vat na my huis toe, en ek gaan die deure toemaak, en as ons kinders, die voorrecht om kinders te kan hee, dan is het my gesin, en hulle moet toestemming vraag voor hulle hier mag inkom. Sy is myne. Ek trou net met haar, nie met haar ma en haar pa nie. Ek wil vir jou verrassingkie gee, die van die wat al lang getrouwd is. Jy trou met haar ma. En jy trou met haar pa, ek het soveel competitie met my vrou se pa, jy kan nie glo nie, my pa sou nie dit gedoen het so nie, as jy nie dat gedoen het so nie, jy moet het so doen, dis soos sy is, want in haar is sy som totaal van alles wat sy ervaar. Jou denke. En nou kom jy met hierdie hele pakkie, kom jy na die troon van die Heere Jesus Christus, en jy kom tot bekering, en jy sit met hierdie hele pakkie voor jou, en eens, nou sê Paulus wat Timoteus, jou denke moet vernieuwe word. Jy ken nie die wil van God nie. Romeine sê, denke moet vernieuwe word, sê jy kan beproef wat die wil van God is. En dan begin het 'n proces, en dan moet jy uithaal wat verkeerd is, en dan gebruik jy die woord van God, en die getuienis van die wolk van getuienis rondom jy van Hebreërs 12, en jy gebruik dit en jy sê, Here, kom plant jy self in my, kom plant jy hart in my, kom plant jy lewe in my, want ek wil wees soos jy is, en kom vat die goed uit my lewe waar ek so ontsettend skaam is, want ek wil meer en meer op die pad van die heiligmaking, jy naam wil ek verheerlik. Die doel is om die vrug van God uit te lewe, graag Galasiërs 5 vers 22, dat my verlede regstel sal word, die kostbare psalm 103 vers 12, ek is so dankbaar vir daar die kostbare psalm, kostbare tekst wat sê, die Heere kom en hy neem jou oortredinge weg, soos die vers is die ooste van die weste, om nooit weer daar aan te dink nie, so dat ons gelykvorme kan word, na die beeld wat hy vir ons skep. Gedagtes in ons denke moet vernieuwe word, so dat daar niks sal wees van my pla, wanneer ek voor die troon van God kom in gebed in 1 Petrus 3 vers 7, prachtige ding rondom jou vrou, want hy sê, jy moet haar saggies behandel, Petrus 3 vers 7, saggies behandel, so dat nie iets sal wees wat jou hinder, wanneer jy in gebed voor die aangezicht van God kom nie. Nou wil ek het probeer illustreer met een storiekie, dit is nie waar, ek weet nie wat waar, maar dalk nie waar, miskien het jy dit gehoor al, van die tannie, wat die wonderlikste gebak uit haar oondheid kry, dit is die wortelkoeke en dit is die vleis daar op die plaas op haar agastoof. Dit is die wonderlikste gebakte skaapbout en kapok aartappelkies.
Alles is kostbaar. En die mensen so dankbaar, as hy die oond opmaak, sê, gaan nou bak, dan weet ons lekker eet. Maar sy het 'n gewoonte gehad. Wat misschien vir haar belangrijk was, maar sy baie kwaai tannie, so nie maar praat met haar nie. Vra hoekom sy goed doen nie, hulle eet net die lekker kos. Sy het 'n gewoonte gehad, so deur die proses van die gebakkerij, dan skof sy die oond. Sy skop hom. Blah. En die alga is die enigste alga in die hele streek, met die hardgebakte enamel, wat so merkie rechts onder gehad het, die by die stoof is daar so merkie gewees. Niemand het vraag gevra nie, want het geweet, die skop is deel van die proces. En nou kom maar drie dogters ook, en hulle word ook allemaal skopsisters. Jy kan daar by hulle huis, kom allemaal so oond het so in die rechterkant onder, het hy so een merkie. En die mans filosofie daaroor, het is die ione en die druk en die skok wat maak dat die heerlijke geur van die kos uitkom. En dis eintlik hoekom dit so is, want hulle sê vir jou, sê die oond nie geskok, sê vergeet het, dan is die kos nie lekker nie. En op 'n dag wil pa nogal vir haar, een van die dogters, oond insit te sê die ma, hoe dink jy gaat ek so hoog as kop? Jy moet nie vir my so hoog, al hulle oonde is vloerhoogte oonde, die mense. Die kleindogter, neem hierdie resepte aan, en oma het nou bietjie kalmer geraak, sy is daar by die oud huis, en sy raak al vriendeliker, en die kleindogter, die kleindogter nooit toe nou van oma, en sy, kom huis toe oma, ek gaan vandag oma sy gunsteling wortelkoek maak. En deur die proces natuurlijk, sy het een mooi smek, stoof, en haar stoof het ook die merkie natuurlijk, en toe die oma daar by tafel sit, op een stadion, toe skof sê die stoof so met mening, dat oma nou moet trots wees op haar. Maar die oma skrik so groot, sy sit soms so twee voet hierdie kant toe. Sy sê, nou my kind, lyk my jou oondse deur, sit ook so vast soos myne. Ek moes om skop om my los te kry. Hierdie nieuwe, hulle is allemaal die selle hierdie oonde, jy weet. Daar was niks wetenskapelik daaraan nie. Dit was 'n praktiese ding, wat niemand te vraag oor gevra het nie. En ek wil graag vir jy net as illustrasie, is daar nie so baie goeders in ons denke, wat ons doen, wat geen waarde het nie. En toch koppel ons so baie waarde daaraan. Dat sê, Here kom vernuwe my denke, want het gaan nie oor hoe ek goed verstaan rondom my oor godsdienst, en hoe ek die kerk ervaar nie, of het nou kwaad is vir die kerk, of het nou moedeloos is vir die kerk, of het nou moeg is vir die man, of moeg vir die vrou, hulle is nie die selle as die rest nie, en ons soek hier die gewoontes en geite wat ons doen, en sê, Here, help my om te midden van hierdie chaos en die geraas in my hart, dat ek die waarheid sal ontdek, en die wil sal ken, dat ek by die waarheid sal kom, hoekom ek goed doen, en ons moet het vra, gereelde oude te hou oor jou lewe, Here kom vernuwe my denke. Die tweede gedachte wat ek graag met u wil deel is, en die kinders lang opsit daar so, Chris, prachtige naam waar hy jong man het. Die woord skep een getuienis in my levenswandel, dit skep een getuienis in my levenswandel. Deurgrond my o God, deurgrond my hart, sê Psalm 139. Here, kom wys vir my, is daar nie iets in my lewe, wat tot oneer van die naam strek nie, so dat ek een skande word, en die naam tot oneer sy nie. Vir die levensweg wil ek graag focus op die dinge, om voor God te staan as een heilige geroepen man, of vrou van God. Dit is so speciaal in Lukas 24 vers 13 tot 35, wanneer Emmausgangers loop, is daar die getuienis van die Here Jesus Christus, as die Seun van God. Hulle sien iets is vreemd om te gebeur. Hy praat met hulle, maar hulle herken hom nie in sy verheerlikte lichaam nie. En dan wanneer hulle ontdekt is, Jesus sê hulle, was ons harte nie brandend nie. Was dit nie brandende gewees nie? Maria daar in Johannes 20 vers 11, kom Maria van die graf af aangehardloop, en hier sê die klomp disipel, is vreselik benauwd in sy breek, en sy sê, die Here het opgestaan. En hulle sê, maar hoe weet jy dit? En hulle sien iets anders by haar, sy sê, want ek het hom gesien. Ek het hom gesien. Toen meneer Janie van die hoofd van vertel van my op een stadion daar by die AIB, stap daar een jong man uit sy kamer uit in die gang, en toe iemand om in die gang raak loop, kyk hem so in die gezicht en hy sê, ek kan sien, jy het pas ontmoeting met God gehad. Is dit nie wonderlik nie?
Dat ons vra dat die Heere vir ons kom help, dat ons getuienis wat ons uitstraal, dat die Heere, dat die mense die Heere Jesus in ons sal sien soos Stefanus, terwyl hy gestenig word. Sê dieselfde, hy wil die woord van die Heere Jesus in sy hart hê, en hy gebruik dieselfde woord as wat die Heere Jesus in die kruis gebruik het, en hy sê, in die hande gee ek my lewe oor. Hy sê verder ook, Vader vergewe hulle sondes. Die gesindheid van die Heere Jesus in die getuienis, wanneer die woord van die Heere in my hart kom lê, hy kom vastmaak in my hart. Was iets wat ek doen, eenmaal een jaar wat onhandelbaar is, en ek en my vrou het vrede gemaakt daar oor, kerkmense maak die vrede daar oor, maar dis nou maar wat ek doen. So ek belei dit voor jy, solank weet jy is op die kansel die daar van nou nie, moet iemand maar wegjaag van die kansel af. Maar eenmaal een jaar, gaan ek Buffalo Rally toe. Dan klim ek op my motorfiets, en dan die Jocelyn kan saamry, dan gaan ons Buffalo Rally toe. Wendy het lang al besluit, sy een keer saam gaan toe, sy gaan nie mee nie. En ek kan verstaan hoekom. Maar ek gaan saam met broers hoen toe, en ek hou hulle op die pad daar, en ek vat die sleutels by hulle, en nie rein nie, maar een van die ding wat ons doen is, ek maak een punt daarvan, dat hulle weet wat my getuienis is, so hulle pla my nie met drank, as ek goed nie. Maar het is interessant, wanneer hulle op 'n ander stasie is, dan hulle allemaal geestelik gesels. Dan het ek die voorreg om met hulle te praat, want as ek een geestelike tente, waar ek betrokke ook is, in elk geval, wat ons dan doen is, ons dank die Here vir kos ook, en dan gebruik die geleentheid, om ook die evangelie uit te dra rondom die kos. En hoe die Heere vir ons voorsien, hoe dankbaar ons moet wees. So wanneer ons as een groepie by mekaar kom, is ons ekeer die enigste groepie daar wat het doen, maar ons kom soos een rugbyspannetjie by mekaar, om mekaar, kyk hulle maar recht op, en dan bid ek vir hulle. Dan dank ons die Heere vir die kos, en alles, hulle weet tenminste om amen te sê, en amen hulle eet hulle, maar vergeet hulle wat ek gebid het, maar ons doen dit. In hierdie een jaar was daar twee prachtige jong dametjies langs ons, wat baie stout was. Wat met die klomp mans, hulle was daar besig geweest. En ek kyk na die twee, en ek sê, hierdie dametjies pas nie daar nie. Maar ons steer ons nie daar nie. En een van die kere wat ons so saam bid, kom een van die dametjies, hulle kom staan so tussen my en my boetie, en die kind huil. Sy sê vir my oom, wat jylle nou doen ons ook by die huis. En wat ek daar doen, ek hou nie daarvan nie, dis eindelijk nie ek nie. En al was hy op Anastasie gewees alreeds, het sy teruggegaan na die gang toe. Die saad was gesaai. Jy sien vriende, wanneer ons een pad met die Heere Jesus loop, maak die saak waar hy is nie. Die getuienis kom uit. En het herinner mense, so dat hulle denke vernieuwe kan. En ons getuies uitstaan in die naam van die kostbare Heere Jesus. Moet nooit vergeet en vraag dat die Heere vir ons help, dat wanneer ons ons self vir die Heere geef in die levenswijse, dat ons sy naam groot sal maak. En ek wil graag my haast na die derde gedachte. Maar omdat die woord skep rypheid in my levenswijse. Skep rypheid in my levenswijse. En Petrus lees ons van dat ons heilig voor die aangesig van God moet lewe. En mense sien hierdie heiligheid. Hulle sien ons as apart. Hulle sien ons as afgesonder, sonder om aanstoot te wees, as ons dit recht doen. As jy heilig probeer lewe sonder die liefde van die Heere Jesus in jou hart, raak jy afstootlik vir mense. Maar wanneer jy afgesonder lewe vir die Heere Jesus Christus, en jy bid by Buffalo Rally, of waar jy ook al is, en jy kom vir die aangesig van die Heere, en as liefde wil daarmee saamgaan, dan raak jy, of mense wil graag wees as jy is. En ek, daar is baie mense die kan getuig van hoe dat, wanneer jou levens verander, begin mense vraag, oor die manier waarop die Heere vir ons sien. Ek wil graag van die vooruit David en Saul. In Samuel 24 vers 7, hoofstuk 1, een baie interessante ding rondom die wijse waarop die Heere vir ons lei in volwassenheid. Hy maak ons sensitief vir wat God wil hê, waarvan Romeine 12 ek verwijs. Sy wil in my lewe, en jy word volwassen daarin. Wanneer David die voorreg het om die kleed af te sny van Saul, sê die Bybel vir ons dat dit David gepla. Sy geweet het om gepla het ongemakkelijk daar gewees. Sy manskap is, jy moes om doodgemaak het man. En hy het nie die kleed afgesny, maar selfs in die afsny van die kleed sê die Bybel dat hy het ongemakkelijk daar oor gevoel. En later in die getuienis van volwassenheid en wie David is, sê David, want hy die kleed van die gesalfde van God het hy afgesny.
Jy sien in jou volwassenheid gaan het nie oor Saul nie, maar het gaan oor God sy eer. In 2 Samuel hoofdstuk 1, die begin, in hoofdstuk 1 lees ons van een manskap wat daar by David hulle aankom, en David sê, waar kom jy vandaan? En hy vertel van my, sê, Saul is dood. Hy sê, hoe weet jy Saul is dood? Hy sê, ek het daar gekom, waar ek sien Saul was gewond, ek dink het geval in sy swaard, maar was nog heeltemal dood gewees nie, en Saul het vir hom gevra, maak my dood. En toe maak hy hom dood, en hy vat die kroon in die armband, en hy bring dit vir David. Saul is dood. Die Bybel sê, David het onmiddellik begin rou. Toe klaaggerou het en beter gevoel het, toe het antwoord, toe sê, bring die man vir my. En toe die man hier voor hom kom staan, toe sê, maak hom dood. Maak hom dood. Want hy sy hand gelig teen die gesalfde van God. Maak jy saak of Saul sy lewe gesoek het nie. Hy bly die gesalfde van God. En God moet verheerlik word in die volwassenheid waartoe die Here vir my roep. Net 3 gedagtes rondom die volwassenheid. Met myself, Psalm 119 sê vers 105, die woord is 'n lamp vir my pad en 'n lig, 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Het gaan rondom my mense, die Deuteronomium 6 vers 6 sê, ons met die woord, die wet, moet ons inskerp aan ons kinders. En sosiaal sal mense respek vir ons hê, wanneer hulle sien, dat ons volwasse in die Here is. Mag die Here self hierdie gedagte met u neem. Want het lyk vir my, of iemand bekendig is met die woord van God, en die kan sien, hy leef die woord van God in sy hart, dan kan hy hom vertrou. Nie die jong meisiekies wat met een man wil trou. Enig iemand van julle wat met een man wil trou. Kyk waar staan hy met die woord, dat sy weet of hy volwasse genoeg is of nie. Jy het een risiko, as die woord van die Here nie in sy hart is nie. En daar wil ek dan vanmorgen vir die uitdaging vir jou vraag, dat ons saam die aangesig van die Here sal soek rondom ook die volwassenheid in my lewe. Vriendes, ek kanker het nie, en ek is baie siek, dan wil ek een volwassen dokter hê wat in my kom werk. Ek wil nie soos die jong man wees wat hy stap, met die tante se kant, hy gesit op die stoel, en hy bewe, die sweet slaat op hom uit. En toe die tante as inkom, toe sê nie, maar jong man, wat is fout? Toe sê nie, dis my eerste keer. Dit is my eerste keer dat ek in een tandarts toe. Sê, jy moet nie bekommerd wees nie, dit is ook my eerste keer wat ek sonder supervisie hierdie gaan doen. Ons is gelijk hier so. Jy wil die beste. Want die mense na ons kyk, soek hulle die getuienis van die Here Jesus, die beste vir hom in ons levens. Volwasse man en vrou vir die aangesig van God. Net nog 2 minute. Here, kom vernuwe my hart. Kom deurgrond my met die genade. Want ek wil weet vanmôre is daar iets in my lewe wat nie reg is nie. En ons as gemeente se voorneme vanmôre is, die Here met jou praat, dit klink vir my sinloos, dat jy vanmôre by daardeur kan uitstap, sonder jy vrede met die Here maak. Hoe gaan dit met jou? Hoe gaan dit regtig met jou? Regtig. Agter die masker, waar niemand jou sien nie, hoe gaan dit met jou? Here Jesus, my gebed is, dat hy vir ons sal onderneem in hierdie kosbare oggend wat hy vir ons geroep het, en ek omoffer my gedagtes voor die aangesig. En vra, Here, kom skep een nieuwe gees in my hart. Kom vernuwe my denke, want ek verlang in my binneste om u wil van my lewe te kan ken. Kom neem uit wat verkeerd is, kom plaas in wat niet is, en help my om in hierdie dag man en vrou en kind na die hart van God te wees. Amen.